Infrastruktuur soos geboue, paaie, spoorweë, water, krag en huise is die fondament waarop ons hele samelewing berus. In 2010 met die sokker wêreldbeker aangebied in Suid-Afrika, het entrepreneurs en maatskappye in konstruksie met breë glimlagte rondgeloop. 'n Dekade later lyk hierdie bedryf baie anders. In die laaste 10 jaar het 'n afwaartse kommoditeitssiklus, 'n gebrek aan Afrika-infrastruktuurbesteding, stilstaande Midde-Ooste projekte en ook strawwe mededinging konstruksieondernemings tot die uiterste beproef. Om hierdie bedryf verder te toets, het COVID-19 'n groot hoeveelheid projekte tot stilstand gebring en daarna moes die besighede die aanslag van die grootskaalse plundering en ook beskadiging van eiendom trotseer. Diegene wat na alles kop bo water hou en boonop kan sien vir die toekoms, behoort gevier te word. En dis presies wat ons in vandag se episode gaan doen. Baie welkom by Winslyn, dis lekker dat jy saam kyk. By my in die ateljee is Rudy Botha, direkteur en argitek by Werkhof Architects, Andries van Heerden, die uitvoerende hoof van Afrimat Limited en Armand Boshoff, uitvoerende hoof van die Atterbury Groep. Julle baie welkom by Winslyn. Baie dankie. Armand, as ek met van jou kollegas of ander kollegas in die bedryf praat, dan is baie van hulle besonder negatief oor die boubedryf. As 'n uitvoerende hoof van 'n groot maatskappy wat ook baie suksesvol is, hoe sien jy sake staan op die oomblik? So, ek dink daar's baie probleme, negativiteit of dit is die narratief wat heiliglik in die land is. Ek sien dit bietjie meer as kom ons met onsekerheid. Ons het met COVID baie onsekerheid gehad, ons het met plundering baie onsekerheid gehad, ons het ekonomiese onsekerheid, ons het politieke onsekerheid. Maar tog dink ek daar's nog steeds geleenthede in ons land. Nie so baie soos 10 jaar of 15 jaar of selfs 5 jaar terug nie, maar ek dink die geleenthede is daar en ons kies om ten spyte van die onsekerheid nog steeds daai geleenthede te gaan uitsoek. Andries? Ja, ek stem saam. Ek dink as ons uit ons besigheid kyk na die volumes wat ons skuif, dan is ons aansienlik beter as 5 jaar terug in volumes. En volume is 'n baie duidelike aanduiding van aktiwiteit. So dit is op ander plekke en dis dalk kleiner volumes op beslag en dis heeltemal die mark het verander. En die van ons wat saam met die mark verander het, soos Armand gesê het, jy weet dit werk. Rudy, jy doen besigheid uit die bedryf, jy's natuurlik 'n argitek. Jy het jou besigheid ook in 2010 begin of toe begin met jou besigheid wat 'n goeie tyd was. Wat is die uitdagings wat jy beleef het tydens hierdie tyd? Jy's 'n kleiner entrepreneur. Hoe sien jy dit uit? Ja, ek dink ek stem eerstens saam met albei partye, so ek dink daar's baie geleentheid nog steeds in Suid-Afrika. Toe ek op die scene gekom het 2010, was dit 'n ander tyd geweest. Daar was die World Cup wat gebeur, daar was klaar 'n klomp projekte aan die gang. Konstruksie het goed gelyk. Ek dink die konstruksiebedryf verander en ek dink daar is kleiner maatskappye wat eintlik daai scraps kan optel en ek dink net die masjien wat ons actually het om daai konstruksieprojekte te hanteer, beide die konsultasiedeel en ook die eintlike konstruksiespanne. Daai goeders moet verander en daai masjien moet opgebreek word en kleiner word sodat ons dan die ding so kan. En ek dink nie noodwendig is 'n slegte ding vir die Suid-Afrikaanse ekonomie nie. Ek dink ons kan daai onderste tabel van ons ekonomie, daai lae stert wat ons het, kan deur hierdie ding eintlik baie goed opgetel word. Andries, jy het ook al van gepraat dat hierdie masjien moet eintlik verander. Die ouens het eintlik operate binne 'n masjien wat eintlik dalk oudtyds was, maar jy's nou 'n uitskietermaatskappy. Armand het ook gesê net voor hier het ons gesels toe sê hy wil as hy nie hulle resultate kyk is hy altyd weet verras en dis wat mense wil leer by 'n uitskietermaatskappy. Wat doen julle anders? Daar's 'n paar goed wat ons anders doen. So as ons na die konstruksiebedryf kyk. 10 jaar terug het ons stadions gebou, 12, 15 jaar terug het ons stadions gebou, ons het 1.6 biljoen rand padprojekte gedoen hier per kontrak hier rondom Gauteng en so aan. Dit was massiewe projekte, groot ouens wat dit gedoen het. Daai mark het geskuif. En soos Rudy gesê, dit het kleiner geword. Daar is nie, ek weet nie op die oomblik van 'n padprojek wat meer as 120 miljoen rand is nie. Daar is seker, maar ek weet nie daarvan nie.
So jy weet, jy moet aanpas by kleiner volumes, jy moet aanpas by dit, maar in ons besigheid het ons ook nie net in een bedryf gebly nie. Ons het ook gaan kyk wat is ons vaardighede en ons het dit oor tyd geskuif in ander sektore in wat ongelooflik goed vir ons gewerk het. Armand, het julle bedryf verander? Dink jy julle eie besigheid as ek 10 jaar terug sou kyk na Atterbury, hoe anders het julle gediversifiseer? Ek dink so die van ek meen so kort soos 10 jaar terug dink ek jy weet jy kan amper 'n ontwikkeling begin en jy weet jy gaan geld maak daaruit. Ons het so 3-4 jaar terug het ons besluit ons moet meer gefokus wees. Ek meen dit is nou tyd voor COVID en plundery en daai goed. So dit ons besluit ons moet meer gefokus wees. Ons het gediversifiseer in Europa, in Mauritius en Namibië ensovoorts. Maar in Suid-Afrika om gefokus te wees in sekere sleutel projekte en nie net alles aan te pak wat oor ons tafel kom nie. En ek dink dit het ons eintlik deur die ding gevat en ek dink dit sit ons op vir die toekoms. Ja. Diversifikasie, Rudy, was dit vir jou ook belangrik? Ja, ek dink dit was 'n groot vraag vir ons gewees in die begin van hoe diversifiseer mense as 'n argitekfirma. En wat ons toe in die begin is, my broer gelukkig is 'n ingenieur en ons het besluit hoorie maar ons moet 'n pakket maak. Ons groot uitdaging was omdat ons 'n diens verkoop aan mense as argitekte is bitter moeilik want 'n produk verkoop net soveel makliker. So ons kyk daarna ook en ons het begin toe met kleiner ontwikkelings op ons eie, jy weet, en dis daai scraps wat deurval eintlik maar op die einde van die dag. Ja. En dit het vir ons eintlik 'n nuwe deur oopgemaak om daai tipe van goeders om eintlik jou eie kliënt te word en so vir jouself eintlik werk te skep. Andries, hoekom dink jy is dit so moeilik vir die bedryf om daai shift te maak? Dink jy dit is die tipe ouens wat in die hoof staan van die besighede of wat keer daai kop skuif? Ek dink nogal dit het te doen met leierskap. Jy weet jy moet strategies anders dink. Jy moet jouself bevraagteken. En ek dink nie dit was tradisioneel en jy kan dit ver terugvat. Jy weet daar was 'n tyd waar daar so 3 of 4 groot maatskappye gewees het wat al die goed op die JSE eintlik maar indirek besit en beheer het en daar's in raadsale is daar besluit oor hoe die koekie gedeel gaan word en ons weet waar die konstruksiebedryf deurgegaan het 10, 12 jaar terug toe die dinge nou op die lappe gekom het. Mense wat in daai milieu vasgevang het het nie geleer om te kompeteer nie. En interessant, die suksesvolle besighede is eintlik die besighede wat in die laaste 15 jaar begin het. Want hulle het nie in daai milieu vasgehaak van ons sit in 'n country club en besluit wie kry watter kontrak nie. Ons moes kompeteer. Ons was die oudjies wat daai tyd die scraps moes optel. Ja. En dis die besighede wat vandag groot is en die groot name van destyds se markkapitalisasie is party verstaan nie meer nie, party van hulle het omtrent niks oor nie. Ek hou van ons nou weer verder gesels. Na die advertensies kyk ons na interessante syfers en statistiek binne in infrastruktuurontwikkeling en konstruksie. So moenie weggaan nie, ons is nou weer terug.